Ons is hier by Magogong op die Valarts Pekanfees en langs my sit een van die legendes van Magogong en eintlik die Magogongskou oom Imi McKenzie. Oom Imi, welkom hier so by die gesprek. Ons bietjie met oom hulle gesels hier by Valarts Pekanfees. Ja, ons almal ken hom ons nou as Magogongskou, maar ja, ek wil graag bietjie vir die mense bietjie vertel wie is oom Imi? Waar kom oom Imi vandaan? Waar kom jou liefde vir pere vandaan? Kyk, ek is gebore op Magogong. Ek bly my hele lewe lank op Magogong. Ek is op die skoukomitee, vroeër was dit die skoukomitee van 1969. So ek is ook al een van die antieke hierso op die skou. Maar ek was maar van kleins af lief, ons het groot geword met pere. Ek was van kleins af lief vir pere. En iemand wat my liefde aangewakker het was oom Willem van der Berg. Hy was ook baie lief vir pere en hy het my gehelp. Ek het saam met hom jare Bloemfonteinskou gaan kyk en ons het saam hierso gewerk. Hy was die eerste voorsitter wat ek onder mee gewerk het. Om bietjie miskien terug te gaan na hierdie skou is in die vroeër 1940s gestig. So is in 1940s het julle het die skougronde. Ja, ek was nog nie ek was nog nie heeltemal hier. Dit begin op Hartswater by reg oor die hospitaal. Ja. Het die oud soldate Simkana Klap gestig. Wat later oorgeskuif het na die Hartsrivier toe wat die Hoorlous genoem was. Ja. Toe is hy oorgeskuif na perseel 1K6 toe. En toe het die skoukomitee hierdie grond gekry, die pragtige plek wat ons nou hier het. En so toe was dit die Valarts skoukomitee en later het die komitee so klein geword dat die Valarts boerevereniging oorgegee is die gronde en regte op hierdie grond. En so het ons die Pekanfees geword. Dis waar ons vandag is. Waar hulle vandag is, maar die hele, ek wil amper al sê, boerderybedrijf het verander hier in Valarts nou. Dis nou amper al, Dirkie het gisterand gesê, amper 50% van Valarts is al pekaneet. Ja, die pekaneet het, ek wil amper sê, oorgeneem. Maar ek glo, daar sal altyd geploeg en geplant word, ook hierso. Want, ek is nie 'n boomboer nie, maar ek meen nie, is het doen goed met bome, maar in my werk is ek meer geconcentreer op die ploe en plant en saai. Maar oom is ook, jy het ook een liefde vir een saalperd. Ja, ek het self saalperde gehad, ek het self geskou op my dag. My seun Dirkie is ook baie liefde perde, hy is nou die man wat die perde skou aanbied op Magogong. En hy het self ook geskou. Maar hy sê vir my gisteravond, hy het dit nou maar so geërf by oom. Maar ek wil nou eerst oom vraag, hoeveel jaar was jy nou by die skou betrokke? Dit is van jaar 54 jaar. Baie mense word nie so oud. Ek wou sê, is dit so bietjie ouer as ek? Ach, hier ook nou my ouderdom weg. Imi man, nou kom ons beweeg hier terug na die skou toe. Wacht, vertel net ons, met wie is jy toe nou getrouwd hier op Valarts en hoe het jylle toe nou hier op Magogong geëindig? Ok, ek is getrouwd in 1972 met Tilly Haarhof, sy was een meisje hier van Tedcaster, ons was maar een schoolkuis. Ek was standaard 8 en sy standaard 7 toe ons begin uitgaan het. Ons het 7 jaar uitgegaan, een jaar verloof gewees en ons is nou 51 jaar getrouwd. Genigtig. En drie kinders, een stout kind en een soet dochter en een soet seun. Is Dirkie die stoute? Dirkie is die stoute. Hoor is oom. En, maar sy het jou ook goed ondersteun in jou bedrywighede hier by die skou? Ja, nee, hier het ons al twee hard gewerk. Ja. Kijk, een suksesvolle man het maar een vrou nodig wat hom goed kan ondersteun. Sonder dit, dan hou ons nie, dit hou nie. Ja, nee, ek het baie goeie vrou gekry. Dit is waar. Oom Dirk, ach oom, Imi, maar kom ons kom nou by die skou toe. Jy moet seer sekerlik een boek vol stories hê as het kom by skou. En een van die dinge waarmee ek nou net jou gaan nou net so in die gang sit is, vertel my gauw die, wat se incident het die by die skou al plaasgevind? Neem so een of twee, wat jy nou vir my kan sê, wat baie interessant was, sleg was, goed was,
enige manier, want dit moet by 'n skou moet daar enige sulke goede moet seker gebeur. Ja, daar is maar altyd insidente by seker enige skou. Korrek. Maar ek kan een jaar onthou. Boere wat uit Magagong sit, is oud soldate gewees. Hulle was arm gewees. En met baie harde werk het hulle hierdie terrein gebring waar hy vandag is. Ek dink nie ons sal vandag reg kry om weer oor te begin. Maar ek kan onthou een jaar het ons geen prys gehulig. En toe was daar 'n sekere afdeling van die pere wat wou staak. En hulle het gesê hulle gaan die skou opbreek. En ek het hulle gesê hulle gaan nou 'n vergadering hou en besluit gaan hulle die skou opbreek of nie. So sê ek, dis goed, ons kan julle nie keer nie. Wat weet ons net? Dan kan ons met die ander rasse aangaan wat nog wil skou. Gelukkig het hulle nie die skou opgebreek nie en hulle is vandag van ons groot ondersteuners. Werklik, werklik. Dit is moeilik om almal seker ook in so 'n skou setup om almal tevrede te kan stel. Dit is baie moeilik en mense moet onthou in elke klas kan daar net een wenner wees. En ek is so bly ek is nie 'n beoordelaar nie, want iemand is vir jou kwaad. Iemand gaan vir jou kwaad wees. Maar hoe beoordeel jy? Kom ons gaan nog 'n bietjie oordeling toe kom. Hoe beoordeel 'n mens? Want ek bedoel, as hy nou inkom die klas, die beoordelaars ken al die perde soos wat hulle rugby spelers ken. So hy, vir hom is daai speler al klaar amper al vir derde plek. Maar op die dag, in die ring wanneer die klas plaasvind, beoordeel hom volgens die foute wat hy vandag maak. Ja, kyk, soos jy sê, praat nou van die rugby spelers. Enige rugby span het ook sy afdag. Ja. En so het elke perd ook sy afdag of elke ruiter ook sy afdag. Jy word op die dag beoordeel. En ek wil sê ons is gelukkig beoordelaar in Suid-Afrika word goed gelei voor hy 'n streekskil kan. En jy het altyd drie beoordelaars. En die beste uit die drie uit wen. So jy om hom regverdig te hou kry jy drie beoordelaars. Jy kry drie beoordelaars wat apart van mekaar staan, hulle vul hulle vormpies in elkeen soos hy dink het gewen en die tweede en derde en so aan. En dan dat noem dit tabellering. Dan word dit getabelleer as die kaarte verskil en daarvolgens word die wenner bepaal. Nou, gee gou vir ons kykers net so 'n bietjie 'n idee. Waarvoor kyk hulle by die perde? By die saalperde. Kom ons begin met saalperde. Is dit moet 'n mooi perd wees. Hy moet 'n lekker lang nek hê en hy moet mooi prentjie maak en hy moet baie aksie hê. So hulle kyk na die aksie. En dan wat bring sy punte nou af in vergelyking met twee drie perde wat gaan het en kom ons sê die kommentator sê gaan oor op 'n galop of begin galop en die een sukkel en die ander een kom reg kyk hulle daarna ja jy het sekere klasse veral jou kinderklasse moet 'n perd gehoorsaam wees hy moet sy gange maklik kan vat en jy kry dames klasse wat dieselfde geld dame moet nie sukkel met 'n perd nie en 'n kind moet nie sukkel met 'n perd nie. En in jou ander klasse, perde wat fout maak, dit tel teen jou. Jy moet byvoorbeeld altyd met die binnevoet, die ry nie rond en met binnevoet gelop. En as jy omdraai, is dit nou weer die ander voet. Maar die perde word so geleer, as jy met die verkeerde voet gelop, dan sit tel dit teen jou. Ek sien. Oom, jy meen nou, as ons nou kyk weer na die beoordeling nog, so met ander woorde is nommer 1, 2 en 3 in die beoordelaar se kop, nou nommer 3 is, en nommer 1 maar begin 'n fout te maak, of hy maak 'n groot fout, skuif hy automaties om aan so 'n bietjie af, of hoe werk dit? Ja, dit hang af van hoe groot die fout is. Kyk, as jy 'n uitstaande perd het, hoor die ander, gaan jy dalk 'n foutjie oorsien. Ek verstaan. Maar, jy wat ook perde ken, sal weet, gewoonlik jou wenner kies homself. Ja. Maar vorige jare het julle 'n paviljoen gehad. Ek dink die skares het baie keer bygedra tot dit om dit maklik te maak vir die beoordelaars. Ook nie altyd nie, want hoe sê hulle, dis baie keer op 'n popularistiese manier gekies. Maar dit is tog so, né? Ja, nee, jy kies vir jou 'n wenner as jy op die paviljoen sit. Maar as ek weer sê, ons beoordelaars is goed opgelei, ja, hulle ja. Gaan hulle ook nie laat beïnvloed. Want ek gaan vir my kind skree as ek op die paviljoen sit, maar hy gaan nie
nie daarna luister. Ons as ons langs die baan staan, dan kies ons altyd ons top 2. En dan kyk ons hoe vaar ons met die beoordelaars. Weet, hoe vergelyk ons met die beoordelaars? Ek weet nie hoe het jy al gehoor wat sê die mense, hoe beoordeel hulle? Kom, ek vertel jou 'n interessante staaltjie wat in Bloemfontein gebeur het. Ons het 'n draai geloop en net na goeie 5 gaan klas en van die manne wat daar by die krib gestaan het, het nie gesien die beoordelaar. Een van die beoordelaars is ook daar nie. En hy kritiseer toe vreeslik die uitslag van die vorige klas. En die beoordelaar was maar ook, het nie op sy bek geval nie. Hy sê, nou watter perd het jy 8ste gesit? Hy sê, nee, ek het net die eerste 2 gekyk. Hy sê, ek moet die eerste 8 kyk. Dit maak 'n groot verskil. Ek hoor, dit is waar, nee, want jy moet nog daarna toe ook kyk. Maar oom Imi, ons weet, veral in my pa se tyd ons ook nog, ek praat nou maar, want toe ons maar aktief betrokke was, dat die beoordelaars, ek bedoel hulle vir hulle dit moeilik daar in die, soos jy sê, daar by die badkamers en daar by die kroe of die plekke waar die ouens ou bietjie gaan voggies vat. As hy beoordelaars daar aanstap, vorige ander jare het ek al gehoor dat dinge gebeur daar. Ja, nee, baie mense is baie ontevrede. Ek meen elke ou ding met sy perd is die beste en moet wen. Maar op 'n ander skou het ons eendag as ek by gewees wat 'n deelnemer vir die beoordelaar gaan vra, meneer Mokke. Hy is al oorlede, ek kan sy naam noem. Kan jy vir my sê wat dink jy was fout met my perd? Hy sê daar is nie genoeg tyd en sondeste naby. So hulle is nie op hulle bek geval. Is dit inderdaad? Enige ander incident wat jy kan hoor wat by Magagong gebeur het, waar die manne dalk bietjie met die vuiste onder mekaar ingeklim het, dan moet sulke stories wees. Ja, een van die interessantste stories, jy ken nou daai hokkie wat ons... Ja. Ek gaan nou nie name noem hier nie, want dit... Maar gelukkig al twee die mense is oorlede. Maar die een man wat ontevrede is, het die hokkie ingestap met 'n revolver en hy dreig die kommentator wat niks met die beoordeling doen. Dit het hier op Magagong gebeur. So dit het wel gebeur. Emmy, jy het nou lank ook kommentator gewees. Jy het die aankondigings gemaak en dis meer. Wat is dit gou daar deur die 5 gange? Oké, jou perd kom in op 'n draf. En die volgende gang is 'n stap. En die volgende gang is dan 'n galop. En dan weer stap. En dan gaan jy oor na 'n kort gang. En na die kort gang direk na 'n trippel. En om nou eenvoudig te stel, 'n trippel is maar 'n kort gang is 'n stadige trippel. Ja, ja. Of 'n trippel is 'n vinnige kort gang. Yes. Daar is 'n verskilletjie, maar dit is maar. En hulle sê dat ek op 'n trippel op enige gegewe oomblik as jy nou met 'n op 'n glas kon kyk, is daar net een voet van die, net een voet van die perd op die grond. Dis 'n mensgemaakte gang. Dis nie 'n ingebore gang. Dis nie ingebore nie, maar tog, dis nie enige perd wat kan trippel nie. Nee. Maar mense teel maar na daai lyne toe. Soos jy ook net maar enige ding teel, lees wat die meeste melk gee, dan teel jy na daai lyn toe. Dis het. So teel jy die perde wat geneig is om te trippel en gaan jy in daai rigting. Maar daar's 'n bietjie, kom ons noem dit bietjie meer vuurigheid in hom, is dit nie? Ja. Ja. En as jy byvoorbeeld is dit die 3 gang klas, stap, draf en galop. Dan die 5 gang klas wat ek nou klaar bespreek het, dan het ons die suurtuig klas. Dis 'n karretjie perd wat ingespan word. Die perd moet mooi wees, hy moet pronk. Hy is die, hoe noem hulle dit, die ballerina van die saalperd. En dan kry jy die enkel... So die suurtuig is die ballerina. Die suurtuig is die ballerina. Die angste hoop. Die mooiste prentjie maak. Yeah, dit is allemaal erg mooi. En dan kry jy die enkeltuig klas. Hy moet weer, hy moet spoed hê. Dis die reisies klas van die school. Goed. Maar hy moet ook sy aksie hê en hy moet... So die enkeltuig is waar hulle bietjie spoed vat. Suurtuig gaan net oor mooiheid. Kyk julle na die tuig, kyk julle na die karretjie. Ja, alles moet net. Die kleredrag van die persoon op die kar. Ja, ons het 'n dame suurtuig. Of fancy dress soos hulle sê. Daar moet die dame mooi netjies aangetrek. So dit gaan so bietjie absoluut oor daardie, kom ons noem dit 'n weet glansgeleentheid. Ja, die hele prentjie moet mooi wees. Die drywer en die perd en die tye en alles.
als met netjes. So dit is moontlik dat die mooiste perd nie noodwendig gaan wen nie omdat die drywer dalk so 'n bietjie fout gemaak het of nie mooi lyk nie. Ja, kyk, soos ek net verduidelik het, 'n dame sê tog jy verwag nie die perd moet foute maak nie. Ja. Moet 'n geskikte perd wees vir 'n dame. Ek hoor. So die hele prentjie moet dit mooi moet mooi lyk. Oom Imi, maar nou 'n ding wat ook gisteraand het ons 'n onderhoud gevoer met oom Ian Barry, dit hy so vinnig vir ons verduidelik van ongelukkies wat al gebeur het, van klein tot groot. Het jy een of drie of vier wat jy met ons kan deel wat jou partykeer amper af laat skrik het? Ja, ek dink een van die gereeldste ongelukke is 'n karretjie se wiel wat uitval. Soos wat ons gesien het gister. Ja, of 'n perd wat in spring gaan en sy ruiter afgooi. Ja, daar gebeur sulke dinge en dan het ek ook op 'n skou beleef wat die beoordelaar gesê. Ons weet nie uitslag dames here in hierdie junior kampioen. Die opdrag is junior kampioen. Vertoon jou perd of in Engels drive on. En toe verstaan die een nou draai om. Toe draai hy reg voor die volgende. Ai tog. Nee, jy spoor daai karretjie. Nou ja, sulke dinge gebeur. Ai. En maar een van die moeilikste wat ek dink, en jy moet vir my sê, was die tandemklasse en jy was hier by Magagong skou, was al een van die grootste tandemklasse gewees. Maar dit is regtig waar, dit is 'n organisasie en daar kan die mense baie maklik foute maak. Ja, jy moet jou storie ken as jy wil twee perde agter mekaar. Die voorperd omdraai is daar moeilik. En ons het al 1 jaar 12 tandems in die baan gehad. Ek onthou, ek was daai jaar hier gewees en daar ek moet sê regtig waar en daar het niks fout gegaan met daai spesifieke groot klasse nie. Nee, daai het nie gelukkig nie fout gegaan. En nog 'n ding wat is nou meer na die hegniese kant, vierspan is ook 'n moeilike. Ja, is ook 'n moeilike. Nie enige mens wat dit kan vierspan. Maar is ook nie baie vierspan en nie. Nee, is nou baie min vierspan ja. Dit is ons al graag weer wil hê die mense moet vierspanne kry. Ons praat nou weer. Daar in die Kaap is die perde, die groter spanne, die vierspanne, die agspanne. Daar gaan hulle 'n bietjie groter, maar hier ek wil amper al sien in die binneland toe is dit asof daar nie meer so erg in daai ruil nie is nie. Ja, jy moet onthou om perde te skou is 'n baie duur hobby. Is 'n baie duur. En vervoer speel 'n groot rol deesdae want brandstof is nie meer goedkoop. Nou, hoe kry mense hierdie perdemense hier by 'n skou? Want ek bedoel presies wat jy nou sê, moet dra julle ouens met die prysgeld geweldig brei, soek julle borge wat hulle hier kry of hoe maak julle? Ja, ek kan weer sê ons sonder die borge kan ons nie skou hou nie. Ons probeer 'n billike prysgeld gee om die mense se koste te dek. Ons hier op Magagong gee ons vir die mense voer. Lucerne en jy gaan ondersteun hom op sy skou en dan kom ondersteun hy jou weer op jou skou. Ek verstaan. Maar dan moet ons eintlik vir ons boere vra hier by Valarts om asseblief jy weet as jy 20, 30, 40 lucerne bale het want jy bedoel in Valarts is die lucerne daar in 'n ander klas as in enige plek in 'n ander plek in die wêreld. So as jy volgende jaar dalk vir hom e-maile en hier by die Valarts Speekanfees op so 'n manier kan ondersteun asseblief doen gerus so en enige iemand anderster wat luister wat nie eens betrokke is nie maar wat dalk 'n ou magagonger is. Ek sien daar op Facebook is daar 'n groot magagong groep aan die gang. Nou daai magagongers man as hulle volgende jaar kom ondersteun bietjie vir hom e-maile. Hy is nou nie direk betrokke nie maar hy ken die ouens wat dan betrokke is. Hy sê hy is nie betrokke nie maar ons weet hy loop hier so is heeltyd daar by die kommentaar hokkie in en uit. So ek wil graag vir enigiemand vra wat volgende jaar wil bydra en 'n borg wil wees of op enige manier borg. Ek bedoel daar kan baie interessante maniertjies wees waarop ons wat ons nog nie eens van weet nie. As jy daar weet van 'n goeie idee hoe om vir die Valarts Speekanfees te kan help om hierdie borgskappe laat ons hierdie perde so 'n goeie inspuiting gee dat ons nie wil ophou om met hierdie perde hier te skou nie. Die Valarts Speekanfees Magagong skou is nie meer 'n streeks kompetisie nie. Nee, nie op die oomblik. So as jy hard werk kan dit weer een word. Ons probeer die kant toe gaan veral met die saalperde. Veral met die saalperde en die ander en die hegnies en die Friese. Die hegnies het hulle eie streeks skou. Ek is nou nie seker waar nie, iewers in die Karoo. Ja. Maar hulle het hulle streeks skou. Ek weet Robertson is een van die ander grootste. Ja. Die grootste skou. Maar ons was al 'n saalperd streeks skou. En
Dinge het skeef gegaan, dinge het nie lekker altyd uitgewerk nie, maar ons streef om weer daarna toe te gaan. Kyk, die Bybel sê vir ons, daar waar 'n perd is, daar waar perde betrokke is, is oorlog. En daar waar donkies is, is vrede. Nou maar, ons is nou nie ongelukkige donkie mense nie, dit moet ons ook nou sê, ons hou van donkies, maar as hulle nie met hulle kom skou nie, ek weet nie hoe gaan die mens met 'n donkie wil skou nie, maar ja, so die perde sorg altyd dat daar 'n bietjie vuur en vlam is. Ja, ek meen, vat die perde, ons het een liefdelike terrein met baie implemente en goed, ja. Maar vat die perde weg, dan gaan hier niks, alles is dan statisch. Correct. En jy weet, en die mens moet nog die fees bou, jy wil aan die een kant wil jy die fees bou, jy wil die hele, wil amper of sy momentum skep daar so, en aan die ander kant wil jy seker maak, jy bied 'n baie prachtige perdeskou aan, en dit moet ek julle sê, ek dink julle het nou die resep reg, julle doen 'n goeie ding daar. Ja, jy weet, die almal is nie so lief vir perde soos ons perde mense nie. Correct. Maar ek dink almal kan 'n mooi perd waardeer. Ek het altyd gesê, toe ek nog kommentator was, die twee mooiste goed is een mooi perd en een mooie vrou. Die verskil is, perd met jou nou wees. Ja, dit is precies so, en ek dink, ek het ook al gehoor oom, eiste oom Jan Jansen, maar iemand het oom vir hom Eddie Jordan goed gekend. Baie goed, te en, goed. En wat was jou indrukke van die ou man, oom Eddie Jordan, oom Gert Achenbach, oom, noem so 'n paar name vir ons op. Ja, oom Gert Achenbach, oom Eddie Jordan, oom Willem van der Berg, ja? Johan Mathieu, dis manne wat die skou gedra het op die stad, maar hulle was nie makkelijk. Oom Johan Mathieu, Ek praat nou ook, net om by oom Imi aan te sluit, om Johan Mathieu, ek weet, hy en oom Gert Achenbach het op sy sterfbed vrede gemaak. Ja, en ek wil amper sê, ek en oom Johan ook. Is dit? Hy was vir my kwaad oor oom Gert Achenbach, oor ek op die skou was daai tyd, en ek by die perde betrokke was, en daar het iets gebeur wat hom baie kwaad gemaak het. Ja, nou is het kwaad geworden en hulle het redig kwaad geblei, soos ons sê. Ja, ek het, hy het my uit sy huis uit weggejaag. Daar stelling was ek sy die jaken gewees. Maar hy is in Kimberley gelee en ek het die kant toe gerei en hy het my hand gevat en ja, daar het ons vrede gemaakt. So ja, dit wys vir jou mense, ons allemaal het maar baie keer ons probleme en ons kwesties en ons hanteer het verskillend, maar op die einde van die dag moet ons maar hand skud en vrede maak. Maar huidiglik is julle span is goed en julle of die span, jy kyk nou 'n bietjie, jy staan maar so 'n bietjie buitekant. Hoe lyk dinge? Lyk dit gesond? Ja nee, ek dink dinge lyk baie gesond. Ek weet om so 'n skou aan te bied is 'n groot werk. Hierdie terrein lê nou vir die volgende jaar gaan daar niks aan. Dis, ek wil sê, 'n paar maande se werk om hom so te kry soos hy nou is. En hier is gelukkig klomp manne wat vir Dirkie kom help om hierdie terrein reg te kry. Ons sê dankbaar vir die jong manne hier op Magafond. Hulle bring hulle kant, en die roundtable bring hulle kant, en die skool bring hulle kant, so ons is baie gelukkig. Wonderlik. Ek onthou in 2008 rond, daarom het ons die eerste keer saam met ou Christo Pretorius, toe hy die gekies is as die voorsitter hierso. Toe het ek saam met hom gewerk, maar ek het agter die skerms gewerk. En ons moes daai wit gebouwkie wat daar op die kant was, afbreek. Nou bel ek vir Christo, sê vir Christo, kan ons die ding afbreek? En sê vir my, jong, wacht eers. Want ek wil hom bitter graag afbreek, hy stukkie. Want hy is heeltyd een seer oog al gewees. En volgende week sê Christo vir my, Koot, ek gaan my foon vir 10 minuten afsit. O, eindelijk, hoekom ek kom toe nou afbreek is, ek weet nie, ek dink het was Clint of iemand het een TLB gestuur, of iemand het een TLB gestuur, en hulle sê, nou staan die TLB reg hier so, hy is doodgemaak, en die volgende oomblik toe sê, Christo vir my, Koot, jy 10 minuten, ek gaan my foon vir 10 minuten nie antwoord nie. En ek wil vir my sê is, allemaal wat so stil gehou het, het so gereageer. Dis 'n goeie ding. So dit was die een dingetjie wat ons gedoen het, wat ons nou nie so bietjie, ons na die tyd verskoning gevra, maar nie toestemming nie. Ja, nee, daar het baie sulke dingetjies gebeur. Een man se naam wat ek vergeet het, was oom Bob Patiek. Ja, ja. Hy was altyd met die finansies te doen, en jy het gesukkel om 'n cent by hom uit te kry.
Maar dis hoekom ons vooruit gegaan het. Korrek. Jy moes die geld inkry voor jy dit kon uitgee. Daai finansiële dissipline. Party mense gee dit mos uit lank voor hulle ingekry het. Ja. By hom was dit nie so gewerk. Was dit nie so gewees nie. Wat het die ander daarso? Goed. Oom Imi, maar jy moet nog vir ons 'n storie vertel daarvan wat gebeur het al op 'n skou terrein. Wat het jy nog gesien? Wat het al gebeur? Iets wat jy sekerlik self al gesien het is, ek het dit gesien al, hoe die ouens ry dan jag hy aan ou se perd aan of hy beïnvloed, kom ons noem dit beïnvloed die ander ou se perd om 'n fout te maak of om te stop of om iets te doen. Ja, as jy 'n groot klas het, dan is daar mense wat saamwerk om 'n sekere perd toe te druk wat hy nie kan uitkom om sy potensiaal te wys nie. Ernstig. Of as jy besoek enkeltyd klas, as hulle sê show your horse dat jy moet laat wei, dan as jy vinnig by die een verbygaan en dan kan hy net breek en skrik en dan tel dit teen hom. Dit het al hier op my gevang gebeur, kan dit mooi onthou. Daar is maar sulke insidentjies wat gebeur. Maar fisiese goede wat jy gesien het, daai is nou so amper half subtiel nog. Ou kan dit nie bewys nie, maar iets soos byvoorbeeld iemand wat met die bytsie aan die ene slaan. Nee, dit kan ek regtig nie sê dat ek dit gesien het. Weet jy, perre mense, hulle haat mekaar, maar hulle is baie lief vir my. So, hulle beklei hier so mekaar, maar môre is hulle oralste. Weet jy, hulle weer lekker saam. O ja, daar was 'n storie wat rondgeloop het, die Hackney mense stry hulle self dood en die Saalperd mense vry hulle self dood. Maar oom Jan Jansen, ek onthou, hy het altyd so gesê, man, goed, 'n mooi perd en 'n mooi vrou is dan maar regtig, yeah. Dis dan maar iets wat, dan het hy gesê, en 'n mooi vrou op 'n mooi perd, is dan maar regtig iets wat jy nie kan miskyk. Ja, oom Jan was ook 'n legende by ons skou. Ja. Oom Willem van den Berg het altyd vir hom gesê, hy's 'n ryk man, toe sê, nee, hy's nie ryk nie, hy's vermoond. Weet jy, wat is die verskil, toe maar. Ja, wel, ek dink ook partykeer lê baie ons vermoëns in die manier, jy weet, in hulle onderhandelings vermoë. Partykeer gaan dit maar daaroor. Maar oom, ek vertel gister vir oom Ian Berry ook dat oom Jan Jansen met sy begrafnis, weet ek mos nie lijkswa gevat en nou Janie hulle het ook sy pa begrawe, sy oupa begrawe en op sy begrafnis het ons so broodjies geëet daar by na die begrafnis. En toe kom Hansie van Heerden aan en hy vat my so en hy sê, "Koet, jy begrawe my ook met hierdie lijkswa." Nou, natuurlik nie seker ek nie, maar hy bedoel die lijkswa moet by hom ook wees. En ek sê vir hom, oom Hansie, help jy sê vir my nie vir jou kinders sê. En hy roep al vir Gerry en vir Erma en nader en hy sê vir hulle, ou Gerry se vrou Erma begin sommer skoon bewoer raak daar. Maar, en dit was nie, ek wil amper sê jaar of twee nie. Sit ek in die oggend in die kerk. Hier kom die oproep deur. En ek het hom nou doodgedruk. En toe ek uitstap, toe bel ek terug. En ek sê vir Gerry, ek sê Gerry, moet nou nie vir my sê dis wat ek dink dit is nie. En toe sê hy vir my, "Ou Koet, dit is." Ou pa is gisterand weg. Ja, ek was bevoorreg om op oom Hansie se begrafnis te wees. Ek het daai dag vir Gerry baie jammer gekry. Hy het die koets gery en hy traan het so geloop, maar hy kan nie afvuur nie, want hy moet perre en Irma en Smirma, die twee Suid-Afrikaanse kampioen merries op daai die Tomasie graf. Dis, ja. Hy twee ek nie, en toe hy so terugkom ook, Weekstra, toe maak hulle, want alles kom so in a, ek wil amper so in a pronk in, so hy moes hulle vasthou heeltyd, en hy merries was, het gegaan. Ek wil nou vir jou 'n story vertel wat nie eindelijk op die boek moet wees nie, maar om Eddie Jordan, daai maar hy was 'n moeilike mens. Maar hy het op daai stadium twee kampioene ek nie karpere gehad. En hy is in Bloemfontein en hy's bang mense kom plaas sy perde en hy sluit sy stal toe. Toe brand sy perde dood. En hoe die brand ontstaan dit weet niemand nie, maar die perde doodgebrand binne in die stal. En ek kom een middag by oom Willem van der Berg en hy sit daar so. En hy het 'n brief wat oom Mike Hon oor oom Mike Hon geskryf het vir hom om te simpatiseer. En maar oom Mike was op die stadium ons kapelaan gewees hier. Of hy was kapelaan in die oorlog, het vir ons gepreek.
En Eddie sit so met die kakiesak toe van, sê hy die trane so af en hy sê vir hom, Willem, verskoon nou die woord. Kan jy glo dat so simpel bliksem so mooi brief kan skryf? Dit was om Eddie job. Ja, maar ek moet sê, daai net gevat in om Eddie. Ja, ja. Ons was aan sy huis gewees en dan was daar so groot foto gewees. Maar hy twee hy was aan hom lief gesit daar. En daai twee wat doodgebrand het, so foto was daar by die Bloemfontein skou. Gaan julle nog steeds Bloemfontein skou toe? Ja, ons gaan nog steeds gereeld. Oom Oni, enige laaste ding wat jy wil sê wat interessant is, hoe kry ons jong mense weer lus om ek wil sê daar in ons wêreld spring hulle almal nou en almal ry ander goedjies en goedjies is nie, dis 'n ander tipe van skou. Ek is nie teen ander dissiplines nie. Ek dink ander dissiplines is net so mooi, maar hoe kry ons mense om op die saalperde en op hierdie ek wil amper sê skoukarretjies. Ek dink nog maar aan die karperde, maar hoe kry ons jongere generasie weer om dit te doen? Want dit is soos om sê, is 'n duur storie en ook dit vat baie tyd. Ja, en ek weet nie, ek wens ek het die antwoord gehad, maar hier ek wil sê, ek weet nie of hier op Vallards in ons hou 'n goeie skool. 'n Hoërskoolkind is wat nog 'n perd kan inspan. Ja. Die belangstelling is dit daar. En dis nie noodwendig altyd dat die ouers dit nie gekweek het nie. Dis die kinders wat op 'n stadium stede toe trek en hulle gaan studeer. Ja. En dan raak hulle daar vasgevang in 'n beroepswêreld en dan kom hulle nie weer terug na die perde toe om perd weet te leer wat die perde doen nie. Dis eintlik baie makliker om perde te los. Ek het self my perde gelos 3-4 jaar terug. En nou het ek eers skielik 'n paar rond waarmee ja, jy weet Willem van der Berg het gesê as hy nie so lief was vir perde nie, sou hy meer geld gehad het. Maar die vriende wat hy gemaak het met perde kan geen geld. Dis 'n goeie manier om dit te sê. Ek self my eie pa ook, hy sê ons was nie wel af nie, maar kyk sy perde was altyd gesorg en mooi gekyk. Pa was en die tye, hy het altyd gesit en tye heel maak en reg maak en alles. En my ma het gepoleer en skoon gemaak, so hulle almal het 'n rol gespeel. Die liefde gekweek. Ja, dit was kan ek onthou van jou pa, sy goed was altyd netjies. Hy was presies op alles. Hoe sê hy kon nie die kampioenperde weet koop of dalk kry nie, maar hy het hulle besig gehou. Ja, soos ek sê, die perde sport is 'n duur sport. Jy weet, hulle sê 'n perd vreet selfs tot in sy slaap. Dis die een ding. As ek het ook op 'n stadium, jy sal weet dat ek daar in die rand het ek baie koetstroues gedoen. En dan met daai perde moes hulle ook heeltyd versorg, net en 'n vriend van my ou Taco, hy doen die ou karre. En hulle ry met die ou karre, maar dan sê hy vir my, "Koet, jy weet wat se verskil tussen my en jou?" My V8 wat ek daar ry. As ek hom doodmaak Saterdag aan. Dat jy sien die volgende Saterdag doen weet staan ek op waar jou perkar se en jy weet heeltyd. Weet almal. En dit is die verskil. Dis die verskil. Hoeveel hoe gee gou vir ons kykers 'n idee. Hoeveel eet 'n perd as jy nou moet vat in terme van 'n bal? 'n Bal balgras. Kom ons sê 'n balgras tef. Ek weet jy kan nou nie te veel sern gee nie, maar kom ons sê nou maar jy gebruik nou bal as 'n voorbeeld. 'n Balgras. Nee, ek kan nou nie presies vir jou sê nie, maar ek dink nie 'n balgras hou vir of 'n bal ons geen nou maar losering want ons ja. Grasplant hier. Sal verperd nie 2 dae. Ja. Ja, ek het ook daai idee is om want ek bedoel ons vat baie keer ons die tef net. Sit jy die tef net en ek bel hier daai ding in die aand op. Oom Imi, ek sê vir jou dankie. Ja, en dankie vir wat jy gedoen het al vir Magagong gemeenskap. Ek weet partykeer almal praat van jou, maar ek weet nou nie hoeveel van hulle kom skud jou hand of jou te sê regwaar. Dit is so, ek wil hierdie publieke platform gebruik om vir jou te sê dankie vir wat jy gedoen het vir Tannie Tilly, sê vir haar ook asseblief dankie vir wat sy gedoen het daar in die agtergrond. Ons weet sy het nie in die agtergrond gebly nie, sy het altyd hierso was sy hart betrokke. Maar ek dink van ons kant af wil ons net vir jou ook sê dankie vir dit en ek weet jou dit gaan voortleef. Dit sal nie dit gaan nie eindig nie. Dirkie het oorgevat en ons weet dit gaan voortleef. Nee, baie dankie Koetjie, maar ek
ons doen dit omdat ons lief is vir die Here en dit vir ons lekker is. Ons kry ons ontspanning. As die stres jou vat, dan gaan jy na die perd. Dis hy. Baie dankie. Ek my eie vrou ook as ek moet ook perde gehad het en as ek nou 'n bietjie ongekrap raak aan die huis en sy sê vir my, dink jy moet 'n bietjie weer by stalle toe gaan. Ja, nee, daar kan jy ook al meer perd. Maar ek wil ook vir jou sê is in 'n geloofsaspek moet ek ook sê is daar's ook baie wat ek by jou geleer het in daai opsig. Ons was 'n rukkie gewees in hierdie gemeente by julle en ek wil ook sê is mense kan ook sien 'n mens moet hom ook geloof hê om hierdie ding te doen. Dit sien net vir weet 'n ding aanpakkie. Ja, nee, dit is so, sonder geloof kan ons nêrens kom. En ongelukkig het ons mag so 'n klein gemeenskap gehad. Dit is baie makliker om op die kerkraad te kom as om daar af te kom. Dit het nou niks met perde te doen, maar jy moet dit maar redigeer soos jy. Nee, hoor, vir sê, nee, om jy baie duisend dankies en alles wat mooi is. Baie dankie, baie dankie. Dankie ook.